Halleluja. Opgewonde oor hierdie nuwe dag, nê? Nee? Vandag is dit Dinsdag, nê, nee, is die 5de Mei die jaar 2026. My naam is Danie Gerber, man is opgewonde. Jesus Christus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. Vandag gaan praat ons bietjie oor die Here weet alles. Man, ek kan vir jou sê, niks wat ek en jy sê, niks wat ons doen, niks wat ons dit wat ons wegsteek is vir die Here verborge nie. Hy weet van alles. Hy weet wie jy is. Hy weet wat jy van plan is om te sê, om te doen, nog voor ons dit dink om te sê en te doen. Die Here weet presies waar jy nou is. Ek praat nie van jou posisie op Google Maps as jy ingaan nie. Ek praat van jou hart. Ek praat van jou vrese, jou angs, jou vrae wat jy het. Die Here weet presies waar jy is en die Here weet ook hoe om vir my en vir jou op 'n plek te kry waar hy ons wil hê. Al sien ons nie nou die weg nie. Partykeer dink ons die Here het my verlaat, die Here het my vergewe. Hy weet nie meer van my nie. Hy het my vergeet. Die Here weet van ons. Al stres ons oor dinge wat ons geen beheer oor het nie, die Here is nog steeds in beheer. Weet, die Here weet alles. My boetie en sussie, daar's niks onder hierdie son wat ek en jy nie vir die Here kan gee nie. Enige iets wat ons kwel, wat ons onbeantwoord is, en dit wat ons vrees en goed, kan ons vir die Here gee en hy sal ons uithelp. Al is daar struikelblokke, is dit nie finaal nie. Want baie kere dink ons, maar Here, hoekom kom hierdie op ons pad? Hoekom, wat het ek gedoen om dit te verdien? Dis struikelblokke wat op ons pad kom en dit is nie die einde nie. Die son sal môre weer skyn. En al vat dit tyd, is dit ook nog nie einde nie, nee. En ek het 'n stukkie wat ek hierso wil lees vir julle in Jesaja 59 vers 1. Hy sê hier vir ons: kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Dis een ding wat ek en jy moet verstaan. Die Here is altyd daar om my en jou te help. Al wat ek en jy moet doen is kom na die Here toe. Die woord sê vir ons, almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe en ek sal vir jou rus gee. So ek en jy het nie nodig om hierdie stryd, hierdie probleem wat ons in is, alleen uit te sorteer nie. Daar's ook mede boeties en sissies met wie jy kan deel. And those who pray together, stay together. Nee, so met ander woorde, wanneer jy deur 'n moeilike saak gaan, stuur dit net vir iemand en sê, weet jy wat, dis by die Here bekend hierdie saak waardeur ek gaan, maar wil jy nie saam met my bid nie? En dan kan daai persoon saam met jou bid. En hoe meer mense bid oor die saak, die Here is nie doof nie. Hy hou hom nie doof nie. Maar daar is ook baie keer wat dinge wat gebeur, dat dit voel dat die Here nie ons gebede beantwoord nie. Hoor wat sê hy in verse 2: maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. Want julle hande is met bloed bevlek en julle vingers met ongeregtigheid, julle lippe spreek 'n leuen, julle tong fluister onreg. So ek en jy, dis hoekom ek gesê het, niks is by God onmoontlik nie. Ek kan nie met 'n swaar hart, met 'n swart hart, met bitterheid en goeters en haat rondloop en dan verwag die Here moet my gebede beantwoord wanneer ek bid nie. Ek moet hierdie goed aflê. Daai skeidsmuur wat tussen my en God is, breek hom af. Kom na die Here toe, want hy ken jou hart. Hy weet wie jy is. Kom na hom toe met oop hart en sê, Here, kom reinig my, kom maak my skoon, lei my, want ek wil in u weer wandel. So dan kan ek en jy kom. En dan sê hy daai verse 1: kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Dan sal die Here jou gebede verhoor, dit wat ek en jy wil hê. Ons moet seker maak, ons staan skoon en rein voor God. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir u woord. Here, dankie dat ons weet, Here, u weet alles. Al dink ek kan party goed sê en party goed doen en u gaan nie daarvan weet nie. Here, laat ek nie myself sal flous nie, maar sal openlik wees met u en sê, Here, vergewe my, help my, rig my voetstappe, want uit myself uit kan ek dit nie doen nie. Uit myself uit kan ek nie bereik dit wat u vir my beplan nie. Here, help ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Dinsdag, nê? Want onthou wat ek altyd sê, alles wat jy doen, moet jy God kan verheerlik. Geseënde Dinsdag. God bless.